Welkom by dag 2 van Pinkster in jou huis. Vandag se tema gaan oor die vrug van die lewe naby aan die Heilige Gees. Ons lees in Galasiërs 5 vers 22 tot 23 dat die vrug van die Gees die volgende is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Jy sien, hierdie eienskappe is onmoontlik vir ons om reg te kry op ons eie. Maar dit groei wanneer ons naby aan God leef en hom innooi in elke liewe area van ons lewe. Hoe nader ons aan God leef, hoe meer begin liefde groei, vrede in ons harte vul, geduld begin sigbaar word en mense Jesus in ons raak sien. Jy sien, vanaand dalk daar waar jy om die tafel sit, lyk liefde vir jou soos die volgende. Liefde kan wees om vir iemand iets te doen sonder dat hulle vra. Vrede kan wees om kalm te bly wanneer daar spanning is. Geduld kan wees om nie vinnig gefrustreerd te raak met jou kinders of met jou huweliksmaat of mense om jou nie. Vreugde kan wees om dankbaar te bly, selfs in moeilike omstandighede. Ons sien hierdie mooi voorbeeld van Paulus waar hy in 'n tronk is en nog steeds vreugde en vrede in God vind. Jy sien, want sy verhouding met God is groter as sy omstandighede. Ek wil julle vanaand uitnooi, daarso waar julle om die tafel sit, om te sê, watter vrug van die Gees sien jy in jou lewe raak? Of watse vrug van die Gees sien jy in ander mense wat om jou om die tafel sit raak vanaand? Daar kan jy self sê, watse vrug van die Gees sukkel jy die meeste meer? Deel dit met mekaar, vier saam met wat God reeds in julle doen en nooi hom in die areas in waar julle nog groei verlang. Voordat ons afsluit, nooi ek julle uit om eenvoudig saam te bid en saam vir die Heilige Gees te vra om in daardie areas van jou lewens te kom werk. Sê saam met ons die volgende, is dat Heilige Gees, kom werk in my lewe. Wys my waar U reeds besig is en kom groei vreugde, liefde, vrede, geduld in my. Ons nooi U in elke liewe area van ons lewens in. Mag vanaand 'n fantastiese tyd vir julle wees in sy teenwoordigheid en die Here seën julle.